is so dankbaar dat u hier is vanochtend, mijn broer en zuster. Ik is baie dat blij en ik bid rechtig waar dat die Heere vanochtend jou, ik sê dit soos wat een van ons vrienden dit gesê het op een stadium, zijn naam is Pieter Woon en ons is baie lief vir hom in Amerika. Hy het altijd gesê, ek bid vanochtend dat die Heere jou sal beet kry. En ik denk, dit is nou nogal beschrijvend vanochtend, dat die Heere ons sal beet kry vanmorgen. Want mijn broer en sister, kom ek sê vandag vir jou, daar is dit een manier waarop ek en jy gaan verander, en dit is wanneer die Gees van God kom, en hy oortuig vir ons, is het nie? Ons kan mekaar nie oortuig, soos wat die Heere dit kan oortuig nie. Hoor wat sê Johannes 16 vers 8. Johannes 16 vers 8 sê dat die Heilige Gees, en ek hou meer daarvan om te sê, Heilige Gees is hier, om my en jou te oortuig. Kan jy hoor, Heilige Gees veroordeel ons nie, hy oortuig ons, hy kla ons nie aan nie, hy oortuig ons, en hy oortuig ons van sonde, en van gerechtigheid, en van oordeel. Daar is een baie mooi tekst in die Bijbel in Romeine 5 vers 8, in Romeine 5 vers 8 sê dat die Heer het ons lief gehad, toe ons nog sondaars was. Romeine 2 vers 4 kom, en hy sê dat die Heer lei ons tot bekering door sy goedheid, en sy guns, en sy genade. So die manier hoe hy jou en my oortuig, hy trek ons met sy liefde. So kan ek jou vraag, sit so bykie jou hand op jou ouse been, of vat dalk sy hand, as jy langs jou vrou sit, vat haar been oor, asseblief moet nou nie aan die ouse been vat nie, dit gaan al gevaarlik wees. Maar kan ek jou vraag vanmorgen, vat die ouse hand net langs jou of sy skouer, dan kom ons vanmorgen, Heilige Gees, ek bid vanochtend, dat u ons sal trek met die liefde. Heere, hy trek ons met die liefde, kom oortuig ons vanochtend, Vader, want is net u wat het kan doen, en ons gee al die eer daarvoor, in die naam van Jesus, halleluja, amen, amen. Gisterochtend was ek en Rita so bykie benauwd. Ons was in een dilemma geweest gisterochtend, vroeg ochtend, die by 6:30, toe stuur Celia, onthou julle vir John en Celia, wat vir ons altijd die dromme gespeel het, John's vrou Celia, hulle het afgetrek Pieter Maritzburg toe, en hulle bly nou daar, en so'n maand terug het hulle getrek, maar sy stuur vir my een boodskap gisterochtend met twee fotoekies, twee attachments, en op die twee fotoekies sien ek dat sy is in gesprek met die ou, en hierdie ou noem homself Gerard Swart. En hierdie ou vraag, en ek lees die boodskapies deur, en iewers op een stadium, toe sê hierdie ou vir haar, hy sê, maar, en sy antwoord om, pastoor, hallo pastoor, want sy dink, dis ek. En hierdie ou sê toe vir haar, maar kan ek jou asseblief een groot guns vra, maar het moet tussen ons bly. En sy sê, ja pastoor, is reg, vra maar, en hierdie ou sê vir haar, kan ek asseblief by jou geld leen, ek sal het vir jou terugbetaal met rente. Ek sê vir Rita, hoe heet ek toch, so in een week of twee, gaan een paar ouders my bel en sê, jy skuld ons geld. En dan weet ek nie eers daar van nie. Ek spot so ons streekopziener van Barberton, bel my, en hy, want ek het op Facebook gesit en die mense gewaarskie, asblief as julle so boodskap kry, dit kom nie van my af nie, hoor. Dit is nie ons nie, maar toe stuur ek het daar op Barberton toe, en hy bel my, hy sê vir my, is julle alright, het julle genoeg geld? En ek dacht toe myself, wacht, laat ek hierdie ou, want jy moet ons een bykie, as ou jou uitbuit, moet jy ons terug uitbuit, nee. En ek sê vir hom, ek sê, pastoor Doepie, hy is eindelijk een dokter, ek sê vir hom, dokter Doepie, pastoor Doepie, as jy so rechtig graag hierdie ou wil help, dan sal ek jou bankrekeningnommer stuur, hoor. Hy het dit nie goed gevind, nie, maar loof die Here. So, wat sê ek vanochtend vir jou, wees versigtig, asseblief julle ouds, dit is nie ek wat die boodskap gestuur het nie, dit is heeltemal iemand anders, as jy die boodskap gekry het, dit is nie ons nie, asseblief, moet nie net sommer jou geldjies weggee nie, en geboelie raak uit jou geld uit nie, wees versigtig, en Jan, ek sien jou gesig nie, hy het my vanochtend, het hy vir my ook om vraag, pastoor, is julle alright? Prys die naam van die Here. Ag, daar is so lekker atmosfeer vandag, en ek sê vir jou baie dankie, ek is so dankbaar dat jy hier is vandag, ek is regtig blij, dankie dat jy opgekom het na die huis van die Here toe, en weet jy, as jy na die huis van die Here toe kom, kom jy nie vir my of vir iemand anders nie, ons kom om met God te ontmoet. Ons kom nie kerk toe om punte te kry nie, ons kom kerk toe om die Here te ontmoet. So baie dankie dat jy hier is, ons getrouwe lidmate, dankie dat jy hier is, en ook dan ons besoekers vandag, dankie dat jy hier is vandag. Maar weet jy, ek is regtig blij dat jy hier is vanochtend, maar ek is meer blij dat God hier is vanmorgen. Want die Bijbel sê dit vir my daar, Matteus 18, hy sê, waar twee of meer in my naam vergader, daar is ek in hulle midde teenwoordig. En of jy dit nou wil weet vanmorgen of nie, my broer en sister, wanneer kinders van die Here by mekaar kom, en ook selfs die wat die aangezicht net van die Here soek. Jy geweet dat dit is nie net kinders van die Here wat die aangezicht van die Here soek nie. Het jy geweet dat baie keer kom mense in hulle nood, en hulle is sondaars, hulle is down and out,
En hulle het besef dat al wat hulle naartoe kan komen is naar die Here toe. En dan sê die Here, ek beloof jou, ek is daar ook. Als ons in die naam van die Here vergader, dan is hij in ons midden teenwoordig. So kan ik jou vragen vanmorgen, kom ons steek die hand uit en ons sê, welkom Heilige Geest. Dankie dat u hier is vanmorgen. Dankie dat geen mens kan vir my vanochtend iets doen nie. Dis net u wat vir my iets kan doen. En ons gee al die eer daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Nou, ek gaan nie baie lang preek vanmorgen nie. Bianca het my gevra, sy sit daar achter, Bianca het gevra dat ek moet so 2 ure preek, so as het bietjie langer as 1/2 uur gaan, dan moet jylle met Bianca, Bianca staan net gauw op asseblief, dat ons jou net sien, daar sy, dan praat jylle met haar, hoor, en raas jylle met haar, oké, okay. nie rarig nie, maar prijs die naam van die Here. Ons preek thema in die jaar, van januari maand af, praat ons oor die anatomie van God, of kan ek eerder sê, 'n portret van God. En het ons gevind dat in die Bijbel is daar soveel keer plekke, en gaan kyk een bykie in die Bijbel, jy sal sien as hoeveel keer is daar plekke in die Bijbel, wanneer die Bijbel praat van die hand van die Here, of die Here praat van die arm van die Here, of die vinger van God, of die mond van die Here, of die oog van die Here, die asem van die Here. En in hierdie jaar wil ons elkeen van hierdie aspekte wil ons vat en wil ons het uitlig en het ons daarover gepraat. En as jy dit gemis het, kry miskien op die YouTube of die Facebook uitsending, want ons van januari maand af praat ons oor 'n aspek van die anatomie van die Here. En my doel met dit is, en ek wil hê dat jy moet mooi hoor wat ek vanoggend sê, en ek moet dit ook hoor vandag, want die doel van het ding bepaal sy salving. Ons kan nie maar net sommer praat en sê en doen, sonder dat ons het doel het nie. Die doel van iets bepaal sy salving. As ons kan achterkom, waarvoor is ons hier en waarvoor doen ons die dinge, dan kom daar een specifieke salving en Jesaja 10 praat daarvan. Hy sê hier die salving verbreek die jeuk. Baie keer doen ons goeders, maar ons kom nie vry nie. Baie keer doen ons goeders, sommer net omdat daar nie iemand anders is om het te doen nie, en ons doen het nou maar net sommer om ons besig te hou. Ek en Rita was... Wanneer was het geweest? Iewers laas jaar, sometime was ons in Mosselbaai, so bykie, en toe gaan eet ons Romeis daar by die punt, en toe sê ons vir mekaar, we just want to kill time. En baie keer gebeur dit, ons kom in een situasie waar ons net tyd wil verwyl. En daar is seker niks meer verkeerd nie, want ons moet ook een bykie rus en ontspan by tye, is het nie so nie? En dis reg, 1 handvol rus is beter as 2 vuiste vol moeite en een gejaagde wind. Maar wanneer het kom by hierdie diepere geestelike dinge, dan wil ek vanochtend vir jou sê, my broer en sister, vind eerst die doel uit van hoekom jy die ding wil doen, want die doel bepaal sy salving. Die God wat ek en jy dien, is nie 'n doellose God nie. God doen niks as hy nie 'n doel het nie. En gaan kyk een bykie daarna. So ons wil hierdie jaar wil ons gesels oor die anatomie van God en die doel daarvan, of die doel daarmee is, en is hier recht vir hom? Die doel daarmee is, dis dat ek wil jou motiveer, en myself natuurlijk motiveer, sodat ons die Here beter sal leer ken. Sodat ons God beter sal leer ken. En hoor my mooi vanoggend, my broer en suster, hoor my mooi vanoggend. Nie net van hom weet nie, en kan nie hoor wat ek sê vanoggend. My doel met ons preekthema vir die jaar, oor die anatomie van God, is dat ons hom beter sal leer ken, en nie net van hom weet nie. En ek is jammer om te sê, dat baie goedgawe ouens, wat hulle self Christene noem, ken God nie. Hulle weet van hom, maar hulle ken hom nie. Kan ek verder gaan deur vir jou te sê, nie net om van hom te hoor nie, maar om hom te ken. En so baie keer gaan ons kerk toe, en ons vat ons kinders sonnaarskool toe, en hoekom doen ons dit? Ons vat ons kinders sonnaarskool toe, en ons bring onself kerk toe, sodat ons van die Here kan hoor. En dit is goed, want die van die Here hoor gee aanleiding tot om hom te ken. So ons doel met die preekthema is dat ons nie net van die Here sal hoor nie, dat ons nie net sal weet van die Here nie, maar dat ons God sal ken. Ek is die ander dag as ek tot stilstand geruk, toe ek so bykie die boek van Filippense deur bestudeer. En ek wil jou nooi, ek wil jou regtig uitdaag, my broer en sister, hoor vanoggend vir my, en ek kyk jou in jou oë, en ek praat met myself ook. Wanneer ek die Bybel lees, dan doen ek het vir myself. Wanneer ek die Bybel bestudeer, doen ek het nie om 'n preek te soek nie. Wanneer ek die Bybel bestudeer, dan doen ek het sodat ek gevoed word. Want 1 Petrus 2 vers 2 sê, verlang sterk soos pasgebore babiekies na die onvervalste melk van die woord, dat jy daardeur kan opgroei. Soos wat 'n babiekie purity en kossies moet kry om te groei, so moet ek en jy die woord inkry in die geestelike lewe.
Een gebrek aan die woord gaan een gebrek aan groei teweegbrengen. Een gebrek aan die woord gaan een gebrek aan verandering teweegbrengen. Een gebrek aan die inneem van die woord en die eet en die drink en die bestudeer van die woord gaan maken dat ek en jy iewers identiteitsloos is. En kan ik dit vanochtend voor jou zeggen, mijn broer en zuster, die grootste uitdaging wat ik glo, wat voor die kerkse deure lê, is dat kinders van die Here, christenen, weet niet wie hulle is in Christus niet, omdat hulle niet die woord bestudeer nie. So die andere dag is ik tot stilstand geruk, toe ek die boek van Filippense deurswat. En ik wil jou motiveren. Hy het 6 hoofstukke, my broer. My sis, hy het 6 hoofstukke. Weet jy hoe vinnig lees jy om deur? Jy kan hom in 'n halfuurse tyd, miskien 45 minuten se tyd, kan jy hom deur lees. Maar als je hom deurswat, mag dit jou miskien elke maand vat. En dat is goed, want ons staan stil. Ek het gister by die begrafenis, het ek vir die begrafenisgangers, het ek gesê, want ons het vir Tannie Barbara begrawe gister. En wat een mooi dienst was het nie geweest nie. Wat een mooi, awesome geleentheid. Sy het bevordering gekry. En ons sê vir die Here, dankie daarvoor. Ons is hartseer. Maar wie jy, sy sit op die paviljoene van die hemele. En ons eer die Here daarvoor. En sy moedig ons aan. Maar toe sê ek gister vir die begrafenisgangers, en ek wil het vir jou ook sê, ik denk ons lees die Bijbel te vinnig. Ik denk rechtig waar. En as kies my broer en sister, maar miskien dalk, lees ons die Bijbel om ons gewete te sis. Ek het daarom Bijbel gelees. Ik was daarom in die kerk. Nou, as dit ons gesindheid is, dan mis ons dit. Dan mis ons die punt, want die punt is eindelijk om die Here beter te leer ken. Om gevoed te word in ons geestelike leven, zodat ons sterk kan staan, wanneer die aanslag van die leven kom, woord inkry. Nou kom ek om terug. Ek het tot stilstand gekom toe ek die boek van Filippense deurlees. Paulus het die brief geskryf. En by hierdie geleentheid, as jy die tydsone nou gaan bestudeer, dan sal jy sien dat by hierdie geleentheid, toe Paulus die boek van Filippense skryf, het hy die Here al gedien vir 21 jaar. 21 jaar, vanaf hy deur op die pad na Damascus, deur hierdie lig ontmoet is, en hy blind was vir 3 dae, en ons ken die verhaal so goed. 21 jaar. Dien hy die Here. Eers was hy by Ananias en daarna het hulle hom verder gevat en hom laat groei en het hy groter geword en sterker geword en het hy 'n eister geword in die gees. Is hy verantwoordelik vir 3/4 van die Nuwe Testament se boeke. Hier skryf hy die boek van Filippense en hy dien die Here al 21 jaar. En nou kom hy hier in vers 10 van hoofstuk 3. Filippense 3 vers 10. En hoor wat sê hy, hy roep uit, hy sê, Here, dat ek u mag ken. Ek dog myself, Paulus, ken jy nie die Here nie? Jy dien hom ons nou al 21 jaar, ken jy nog nie die Here nie? Nee, ek dink nie ons sal aan die kant van die graf ooit op 'n plek kom, waar ons sê, nou weet ons alles, en ons ken die Here nie, want jy sien my broer en sister, kom ek vanochtend iets hier in jou hart drop. Die oomblik as ek vir jou sê, ek is lief vir jou, man, vrou, as jy vir jou man of jou vrou sê, ek is lief vir jou, weet jy wat sê jy? Weet jy wat sê jy? Dis nie maar net 'n emosie gedrewe ding daai van ons is lief vir mekaar nie. Weet jy wat beteken dit om te sê ek is lief vir jou? As ek sê ek is lief vir God, weet jy wat beteken dit? Dit beteken Here, ek wil u beter leer ken. My man, my vrou, ek wil jou beter leer ken. En ons gaan nie op 'n punt kom waar ons ooit mekaar regtig beter ken of mekaar ken tot die ultimate dan nou nie. So Paulus kom en hy sê dat ek hom mag ken. Dat ek hom mag ken. My broer, ek wil nou net iets stop en kyk my net gou in die oë asseblief, want ek vraag vir myself die vraag vanoggend, ken jy Jesus? Ken jy hom regtig? Weet jy hoe hy jou voel? Weet jy wat hy van jou dink? Weet jy wat hy vir jou beplan? Ken jy Jesus? Hoor wat sê hy in die Passion Translation van Filippense 3 vers 10. Hy sê, I continually long to know Jesus more fully. I continually long to know Jesus fully. My broer en sister, ek wil jou motiveer vanochtend. Ek wil jou regtig motiveer, en as ek sê ek wil jou motiveer, dan sluit ek myself maar by dit in. Want dit, ek preek nie nou net vir julle nie, ek preek nou vir myself ook maar. Ek sê dit vir myself ook vanochtend. Ek wil jou motiveer, my broer, my sister, moet nie net Bybel lees om jou gewete te sis nie. Moet nie maar net bid, en is jou safety belt vast vir hierdie ene? Kyk gou, ek wil nou nie my front trek nie, ek wil my oë groot trek, want hoor hierdie ene, moenie maar net bid om 'n blessing van die Here te kry nie. Ek is so bang dat kinders van die Here roep die Here aan en sê Here bless my en hulle aanbid die blessing en nie die blesser nie. En my broer en suster, ek het agtergekom in die lewe dat as ek en jy die hand van die Here soek, dan gaan ons dit nooit vind nie.
Maar als ons die hart van God soek, dan volg sy hand. Kom by die hart van die Here uit, zodat jy dan uiteindelijk die dinge van dit wat ek en jy nodig het, kan kry. Dit sê die skrif vir ons in Matteus 6 vers 33. Hy sê, soek eers die koninkryk van God. Soek eers die hart van die Here. By implikatie, ken die Here. Ek wil jou inspireer vanoggend. My broer en suster, nie net om dankie te sê vir wat hy vir jou gedoen het nie, maar om dankie te sê vir wie hy is. Wie is Jesus vir jou? Nie wat hy vir jou doen nie. Ja, dit ook, en ons sê dankie daarvoor. Maar sê dankie vir wie hy is. Gelovige, kind van die Here, kan ek vanoggend jou in jou oë kyk? Kan ek vandag vir jou vra, is Jesus die liefling van jou siel? Is hy die een, soos wat die skrywers, die seuns van Korag, het daar in Psalm 42, hulle is verantwoordelik vir die skryf van Psalm 42, die seuns van Korag. Die seuns van Korag het hier die woorde geskrywe in vers 2 van Psalm 42. En hoor wat sê hulle? Hulle skryf hier die woorde, hulle sê, soos 'n hert smag na waterstrome, so smag my siel na u, o God. My siel dors na die lewende God. Ek vra jou vanoggend, my broer en suster, verlang jy om met die Here te ontmoet? Verlang jy om môreoggend op te staan en die afspraak wat God met jou het, soos wat ou Dawid ons leer en soos wat ons lees reg deur die Bybel, dat die manne van die Here, ou Jesaja, ou Jeremia, het in die oggend opgestaan, want hulle het verlang om met God te kontak, om met hom te ontmoet, want hulle wil hom beter leer ken. Verlang jy na die Here? Smag jy met jou hele hart na die Here? Smag jy met jou hele siel na hom? En hoor wat sê die skrif weer, soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na u, o Here. Vir my en vir Rita, weet jy, my broer en suster, ons kan nie wag vir môre oggend nie. Ek kan nie wag dat die Here ons wakker maak en dat ons opstaan en met hom ontmoet nie. Ons kan nie wag om miskien dalk by geleentheid in die oggend as ons opstaan saam nagmaal te gebruik nie. Ons kan nie wag om die liefling van my siel te ontmoet nie, want elke keer as ek hom ontmoet, openbaar hy ietsie niets aan ons. Filippense 3 vers 10 kom op Paulus. Hy sê, Here, dat ek u mag ken, en dan sê hy, in die krag van die opstanding. Baie van ons kry dit nie eers reg om op te staan in die oggend. Ons klim uit die bed uit, ja, maar hier binne staan ons nie op nie, want ons verlang nie na die Here nie, en ons smag nie daarna om hom te leer ken nie. So kan ek jou vra, my broer en suster, maak die Here die liefling van jou siel. Sê, Here, ek draai om vanmôre. Ek wil begin deur u beter te leer ken. En weet jy, om Jesus beter te leer ken, impliseer 'n paar goedjies. Om Jesus beter te leer ken, impliseer dat ek hom sal vertrou. Nou kom ek dit vanoggend vir jou sê, my broer en my suster, hoor my hart vanmôre. Baie van ons glo in God, maar baie min van ons vertrou God. Baie van ons glo in die Here. En dis nie dat ons God wantrou nie. Ons wantrou God nie. Maar kom ek sê vandag vir jou, dat baie van ons glo in God, maar ons vertrou hom nie. En hoor my uit, my broer en suster. Kan ek 'n ander woordjie gebruik vir hierdie gebrek aan die woord? Dis nie wantroue nie, maar dis 'n ander woordjie. En hierdie ander woordjie praat die Bybel van as klein geloof. En kan jy dit hoor? Hy praat nie van ongelowige nie. Hy praat van klein gelowige. En elke keer in hierdie woordjie klein gelowige kom net 3 keer voor in die Nuwe Testament. En hierdie woordjie kleingelowige, elke keer as hy in die Nuwe Testament voorkom, en jy gaan breek 'n bietjie die woord uit mekaar uit, en jy gaan sny hom 'n bietjie oop, dan sal jy sien dat hierdie woord beteken eintlik 'n gebrek aan vertroue. Kleingelowiges, en wat sê Jesus eintlik vir hulle? Julle vertrou my nie. Julle vertrou my nie. En 3 keer in die Nuwe Testament kom Jesus, en het hy sy disippels daaroor gemaan, en het hulle vermaan. En wil ek jou vra, wil jy nie net vir die volgende paar oomblikke saam met my blaai? Ek het 'n paar skrifte wat ek aan jou wil voorhou in hierdie dag. Net 3 skriffies in die Nuwe Testament, wat ek hierdie ding van klein geloof, hierdie ding van ons glo in God, maar ons vertrou hom nie altyd nie, gaan ek vir jou uit die Bybel uitwys. Waar het dit voorgekom in die lewe van die disippels? En kan ons maar identifiseer by dit? Kan ons maar sien dat dieselfde ding gebeur met ons? Ons glo in God, maar ons vertrou nie altyd in die Here nie. Hoor wat sê Matteus 6 vers 30. Ek het hom hier in die ou vertaling. Matteus 6 vers 30 sê, as God dan
die gras van die veld wat vandaag daar is en morgen in die oond gegooid wordt, so bekleed, hoeveel te meer vir julle kleingelovig is? Kom, ek lees hom weer. Hy sê, as God dan die gras van die veld, wat vandaag daar is en morgen in die oond gegooid wordt, so bekleed, en kan ik net daar stop door vir jou te sê, het julle gesien so in 2 daagse tyd, 3 daagse tyd, die gras som groen geword, som mooi geword. As God die gras so mooi bekleed, en daar is seker niks so mooi, is baie dinge so mooi, maar dat is seker niks so mooi soos die gras wat so mooi groen is, en is gesny nie, en ek kyk nie na die natuur, en ek sien die blommetjies, en ek sien die blare, en ek sien daar is lewe. As God dan hulle bekleed, die gras, as God die voeltjies van die veld so bekleed, as God het doen, en ons allemaal stem, dis die Here wat het doen, as die hierdie voeltjies nie arbei nie, en hulle spin nie, en hulle werk nie, maar die Here sorg vir hulle, dan kom hierdie skrif en hy sê, hoeveel te meer vir julle kleingelowiges? Wat wil Jesus hier sê? Hier praat Jesus met die mense, en hy sê hier in Matteus 6 vers 30, en nou onthou jy, dat as jy bietjie verder lees, vers 31, vers 32, vers 33, dan gaan jy hoor dat hier in vers 31 en 32 sê die Bybel, moenie jou vertrouwe plaas in wat jy gaan eet en wat jy gaan drink en wat jy gaan aantrek nie. By implikatie, moenie jou vertrouwe plaas in die materiële dinge nie. En dan kom hy in vers 33, hy sê, maar soek eers die koninkryk van die Here. Soek eers my hart, soek eers om my te ken. En eindelijk wat Jesus die mense mee vermaan is, hy sê, wie julle ouens, julle kleingelowiges, julle ouens, julle vertrou my nie, want julle vertrou die materiële dinge om julle te definieer. Waar jy bly, wat jy ry, wat jy aantrek, jy koop goed met geld wat jy nie het nie, om mense te beïndruk wat jy nie van jou hou in elk geval nie. Jy vertrou hierdie goed wat uit mekaar uitval. En Jesus vermaan die ouens, hy sê, maar julle vertrou my nie. As ek die krag en die mag en die autoriteit het om te sorg vir die veld, hoeveel te meer nie vir julle nie, klein gelowiges nie. Julle laat toe dat hierdie materiële dinge jou definieer. Ou Louis Malherbe, hy sê hy ry 'n stikkende ou kar en iewers op 'n stadium gee die Here hom bevordering wat hy tyd. Die Here begin dit dien en ernstig die Here begin dit dien. En die Here gee hom, lig hom op en lig hom uit sy omstandighede uit. En my broers, wie van jy weet dat die Here kan jou uit jou omstandighede uit lig in 'n oomblikse tyd? Wie van julle weet dat die Here kan oornag, kan hy jou van armoede na rykdom toe vat? Wie van julle weet dat God gesê het, hy sal vir jou sorg, dan sal hy dit doen? Maar Louis Malherbe sê dat die Here lig hom uit sy skuld uit sy goeie uit, en hy koop 'n nuwe splinter nuwe kar. En hy sê hier na 2 weke toe stamp hy die kar en hy crash die kar en soveel so dat hy die kar afskryf. En hy sê, Here, hoekom het ek, Here het my van die stikkende kar gered en het my hier die nuwe kar gegee, Here. En toe sê die Here vir hom, dis omdat jy meer belang gestel het in die kar as in my. My broer en sister, kan ek vanochtend vir jou sê, moenie dat materiële dinge jou definieer nie. En ons doen dit, ons doen dit. As ons in 'n mooi kar ry of ons het 'n mooi huis, dan voel ons goed. Maar as ons dit nie het nie, dan voel ons sleg. En weet jy waar wys dit? Dit wys op ons gesigsuitdrukkings. Dit wys op ons liggaamstaal. En dan gebeur dit dat hierdie omstandighede, hierdie materiële goeders, definieer ons nou, want ek het nou 'n bietjie meer as jy, of ek het 'n bietjie minder as jy. Dit definieer ons in 'n groot mate. En die Here sê, moenie so werk nie. As jy goed het, moenie goed voel nie. As jy goed nie het nie, moenie sleg voel nie. En wat God eintlik sê, hy sê dat as jy toelaat dat hierdie goed, en kom ek noem dit nou maar goed, hierdie materiële eiendom en besittings, as jy toelaat dat dit jou gaan definieer, weet jy wat gaan gebeur? Jou fokus gaan verskuif van God na die goede. En kom ek sê vir jou, my broer en suster, dit maak nie saak hoeveel jy het nie. Dit maak nie saak wat jy het nie, dit maak nie saak hoe styf jou bankrekening is, of hoe leeg hy is nie. Maar kom, ek sê vandag vir jou, dis nie daai goed wat jou gaan deerdra as die pop of die fan slaan nie. Dis nie daai goed wat jou gaan reg ophou en jou gaan deerdra deur die hel en deur die dood en deur die riviere en al daai goeders wat die Bybel van praat nie. Dis net die Here wat dit vir my en vir jou kan doen. Kan ek vandag vir jou sê, my broer, my suster, moenie dat jou waarde bepaal word deur dit wat jy het of nie het nie.
Moenie dat jou waarde bepaal word nie, want ons vang onszelf, dat ons kom op een punt, dat ons ondankbaar raak, en as jy ondankbaar is, dan focus jy op dit wat jy nie het nie. En jy vergeet wat jy het. En jy vergeet dat jy God aan jou kant het. En jy vergeet dat jy hom kan vertrou om vir jou deur te dra. Matteus 6:33 kom die Here en hy sê, maar focus op my. Hey, en julle ouens, focus op my, vertrou my weer, dat ek vir jou kan sê wat jou waarde is. As ek en jy meermale aan die voete van die Here gaan sit, om te hoor wat sê hy van my, my broer en sister, dan gaan ek opstaan, en ek gaan jou in jou oë kyk, en maak nie saak wat of wie jy is, en wat jy van my dink nie, ek is 'n koningskind. And I'm accepted by the one who matters most. En wat jy van my dink is sekundêr, is nie primêr nie. Wat God van my dink, dit is wat belangrik is. En daar is net een manier om dit te kry, my broer en suster, net een manier, en dit is, kom ons vertrou weer op die Here. Daar is so'n mooi verhaal in Markus 9. In Markus 9 vers 17 tot en met vers 24 is daar so'n mooi verhaal. Hier is een pa wat sy kind siek is. En hierdie pa het hierdie kind al by almal gehad om hierdie kind gesond te maak. Klink dit bekend? En jy laaste op sy lysie, en ek is so hartseer, en ek wil huil as ek daaraan dink, jy laaste op sy lysie, nadat hy almal gaan sien het, jy laaste op sy lysie, vat hy sy kind na Jesus toe. Klink dit bekend, my broer en suster? Ons sal eers al hierdie ander goeders raadpleeg, en ons sal miskien ook al hierdie ander goeders gaan besoek, en dis eindelijk maar net die bewys, dat ons vertrou die goede meer as wat ons Jesus vertrou. Ons sal al hierdie goeders sal ons gaan besoek en sê, help ons asseblief, en as dit nie werk nie, dan is ons teleergesteld en ons kry seer en ons bepaal ons selfwaarde deur wat hier gebeur het. En dan heel laaste, dan kom ons achter, maar kom ons gaan na God toe. En dis wat hierdie man doen. Heel laaste, op sy lysie, vat hy sy kind na Jesus toe. En hy kom by Jesus. En hy is bekommerd. En hy is bang. En hy is so bang, want is sy enigste seun, is sy heel enigste seun wat hy het nie ander kinders nie, en gaan kyk 'n bietjie in die Bybel, en in vers 18, en het ek dit gesê, sê die Bybel vir ons, dat hy maak soos ons, hy maak Jesus die laaste optie. Ach, my broer en sister, kan ek jou net in die oog kyk, kan ek jou in die oog kyk, vanoggend kan ons nie maar besluit om Jesus ons eerste optie te maak nie, kan ons nie maar besluit om na hom toe te gaan nie, nooi hy ons nie uit nie, daar in Matteus 11, en Matteus 12, en gaan kyk die Bybel, hy sê, kom na my toe, maak my jou eerste optie, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belas is, kom na my toe, en dan sê, ek sê jou rus gee, dis die God wie ek en jy dien, en hierdie man kom, jy laaste na Jesus toe, en hy gee vir Jesus sy kind, en hy sê, Here, en hoor hierdie mooie woorde, en ek lees die emoties binnen in hierdie hoofstuk, ek lees die emoties, dis sy enigste kind, bring hom na Jesus toe, en hy sê, Here, ek het hierdie kind by allemaal gehad, die duurste dokters, die slimste dokters, ek het baie geld uit my sak uit betaal, om hierdie kind gesond te kry, maar Jesus, hulle kon hom nie help nie, en dan sê hy hierdie woorde in vers 22, hy sê, maar as u iets kan doen, hoor wat sê, hy sê, maar as u iets kan doen, wat vir my sê, dat die man wonder ook maar daar oor, hy vertrou nie in sy hele hart nie, maar as u iets kan doen, Here, ontferm u oor my kind, en dan kom vers 23, in vers 24 hier in die boek van Matteus 9, of Markus 9. Markus 9 vers 23 en 24 sê die Bybel. En Jesus sê vir hom, en ek wil hê jy moet dit hoor vandag my broer, ek wil hê jy moet dit hoor, en Jesus sê vir hom, wat dit betref, wat betref, Here, as u iets kan doen, wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge, is moontlik vir een wat glo, maar nou stop nou net daar, my broer en suster, stop nou net daar, want ek wil vanoggend vir jou ietsie gee, theologies, en ek wil dit in jou hart drop, gaan kyk een bykie na die Grieks-Hebreeuwse Bybel, en dan gaan kyk jy wat beteken hierdie woordkie glo, in die Nieuwe Testament is daar so drie woorde vir die woord, geloof, glo, so drie woorde, en hierdie woord is nie een van hulle nie, hierdie woord, as jy kan glo, is nie glo, soos wat ek en jy dit verstaan nie, hierdie woordkie glo hier, is een woordkie wat beteken, en is jy recht vir dit? As jy kan vertrou. As jy kan vertrou. Ek weet jy glo in my. Ek weet jy glo in my. Maar as jy kan vertrou, alle dinge is moontlik, en dan sê hy weer, vir hierdie ene wat kan vertrou, en dadelik,
Hoor wat sê die man. En dadelijk roep die vader van die kind uit, met tranen uit, en hy sê, ek glo, Here, en hier kom een ander woord vir die woord geloof. En die woordje vir geloof, vir glo hier, is, Here, ek weet, ek kan het doen, ek glo, ek kan het doen, ek glo dit. En dan sê hy, ek glo, Here, ek weet, ek kan het doen, Here. En dan sê hy in die B-gedeeltekie van hierdie vers 24, hy sê, maar, kom my ongeloof tegemoet. Here, ek glo dat u dit kan doen, maar ek vertrou nie dat u dit kan doen nie. Here, ek glo dat u kan het doen vir die ander, en ek glo dat Here, u het dit al gedoen, maar Here, ek weet nie of ek u kan vertrou, of u dit vir my wil doen nie. En my broer, sister, hier is een groot dilemma, want kom ek sê vandag vir jou, dat nie in, baie min van ons mense, vertrou werkelijk waar, dat God dit vir jou wil doen. Want weet jy hoekom? Want ons ken hom nie. Ons weet nie hoe hy oor ons voel nie. Ons het nie genoeg van hom geleer om te hoor dat hy in my belang stel en as het moet, sal hy weer sy seun vir jou en vir my stuur, sodat ek en jy daardeur dan nou. Here, ek glo, maar kom my ongeloof tegemoet. Here, ek weet jy kan dit doen, maar ek weet nie of jy dit vir my wil doen nie. Kan jy met my oog kyk vanmorgen, my broer? Kan jy vanoggend net vir my kyk? Kan ek vandag vir jou sê, die Here is so lief vir jou. Weet jy, die Here nooi jou uit. Die Here nooi jou uit om nie jou waarde geprogrammeerd te laat word deur jou omstandighede en deur wat jy het en wat jy nie het nie. Maar die Here nooi jou en my vanoggend dat ons waarde sal het geprogrammeer word in sy teenwoordigheid. Hoe hy ons sien, wat hy vir ons wil doen en nie wat ons teleurstellings en ons twyfels vir ons beteken het oor die jare. En ek sê vanoggend vir jou, my broer en sister, vertrou God. Moet nie net in hom glo nie. Vertrou die Here. Hier in Matteus 6 vers 30 het hy vir die mense gesê, klein gelowig is, wat hy eindelijk bedoel het, julle vertrou my nie. Julle vertrou my nie. So kan ek jou vra vanmôre, my broer, my sister, kom ons vertrou God. Want hy wil het vir jou doen. Hy is so lief vir jou. Hy is so lief vir jou. Matteus 8 vers 26. En hy sê vir hulle, waarom is julle bang, klein gelowiges? Toe staan hy op en hy bestraf die winde en die see en daar het 'n groot stilte gekom. Hier is die disippels op die bootjie en hulle is besig om op die see te vaar. En ons ken die verhaal want ons het dit gesien in kinderkerk nie, ons het dit geleer. En die volgende oggend is hier, volgende oomblik is hier die groot storm op die see en Jesus lê en ek weet nou nie hoe lyk 'n boot van die tyd nie, maar Jesus lê en slaap en die disippels is alleenig daar op die dek van die boot, seker nou maar, weet ek nie wat hulle gedoen het nie, hier kom hierdie storm. En ons was op die see van Galilea gewees in 2019 hy is glad, maar as daar 'n storm opkom, is dit die mees onstuimigste see wat daar is. En hier kom hierdie storm en hierdie disippels is in die boot. En hulle is angstig, hulle weet nie waar na toe om te, they've got nowhere to run, hulle is in die boot, en hulle weet nie waar na toe om te hardloop nie, en hulle word bang, en kan ek vanoggend vir jou sê, hoekom het hulle bang geword? Hulle het bang geword, want hulle het die woord van die Here, van Jesus, in twyfel getrek. Hoekom sê ek so vandag? Kyk een bykie terug, ons lees nou Matteus 8, 26, gaan kyk na wat sê Matteus 8, vers 18, Matteus 8 vers 18, kom Jesus en hy sê vir sy disciples, hulle is nog nie in die boot nie, hulle is nog op die val. En Jesus sê vir sy disciples, kom ons vaar na die oorkant toe. So Jesus sê vir hulle, kom ons klim in die bootjie, kom ons vaar na die oorkant toe. En terwyl hulle op die see is, toe gebeur hierdie groot storm. En hulle vergeet wat Jesus daar gesê het. Jesus het gesê, kom ons vaar oor ander kant toe. En kom ek jou vandag sê, my broer en suster, as Jesus gesê het, kom ons vaar oor kant toe, sal hy sorg dat ons oor kant toe gaan. As Jesus gesê het, dat ons sal verlos word, dan sal ons verlos word. As Jesus gesê het, hy sal ons deerdra, dan sal hy ons deerdra. En hoekom sê ek dit vandag? Want Numeri 23 vers 19 sê, dat God is geen mens dat hy sou lieg nie, of een mensekind dat het ons sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of sou hy iets spreek en dit nie waar maak nie. As Jesus gesê het, kom ons gaan oorkant toe, dan weet jy wat ons, dan gaan ons oorkant toe. Maak nie saak wat gebeur op die see nie, ons gaan oorkant toe. En kan ek vanoggend vir jou sê, my broer en sister, as God vir jou sê, jy sal dit maak, kan ek jou vra vanmôre, vertrou hom, want jy sal dit maak. En miskien dalk is jy op die see nou,
Misschien dalk is daar een storm in jouw leven. Misschien is daar die omstandigheden in jouw leven niet lekker nie. Misschien valt het uit elkaar uit. Maar als Jezus voor jou gezegd, hij zal jou uitreden. Heeft hij dit voor ons gezegd? Natuurlijk heeft hij dit voor ons gezegd. Gaan lees die boek van Colossense. Het boek van Colossense sê dat hij redt ons uit. Hij krijgt ons uit die omstandigheden. Hij helpt ons. En betekent keer vat hij ons dier, betekent keer haal hij ons uit. En als Jezus gezegd, hij zal ons dier vat, dan kan ik en jij om vertrouwen in die belangrijke stelling wat ik wil maken vanmorgen. God kent die einde aan die begin. God kent die einde aan die begin. Kan ik vandaag voor jou zeggen, mijn broer en zuster, die Heere is klaar in die einde van die maand. Ek en jy misschien al nog niet. En ons worry, hoe gaan ons je goed betaal? God is klaar. En ik wil hier met hierdie inskrif, als je mij een guns kan doen, gaan memoriseer dit asseblief. Gaan memoriseer hierdie een tekstvers. Want dit is waar God sê, gaan ons uitred. Dit is waar die Heere sê, gaan ons help. In Filippense 4 vers 19. In Filippense 4 19 sê die Heere, dat die God wat ek en jy aanbid, die God wie ons dien, hij zal in elk een van mijn behoeftes voorzien. Hij, ouwens, God het gezegd, kom ons gaan aan de andere kant toe. Kom ons gaan aan de andere kant toe. En hij zal ons aan de andere kant, zal hij ons uitkrijgen. Vrijdagochtend zit ik vroegochtend in bed. En ik is bezig om voor te bereiden. En terwijl ik voorbereid, reen het zachtjes, het was zo half twee in die nacht geweest. Reen het zachtjes. En ik zit daar mijn studeerkamerse tafelkie. Daar in ons kamer heb ik zo'n tafelkie geparkeerd. Ik zit daar en ik bid en ik hoor hoe reen het zachtjes. En mijn broer en zuster vrachtig waar. Dit is nou nie net een flight story nie. Dit is nou een ware story hierdie waar. Een ware story. Terwijl ik daar zit en ik bid, hoor ik zo duidelijk in mijn geest om vanochtend voor jou te sê. Hoor wat sê Jeremia 1 vers 12. Jeremia 1 vers 12 sê, ek is wakker oor mijn woord om dit te vervul. Vat het. Vat het vanmorgen. Vat het vanmorgen. God sê vir jou, ek is wakker oor my woord, om dit te vervul. Hy herinner my aan nog een skrifie, en dit staan in Job 23 vers 14. En in Job 23 vers 14 sê die Bijbel, want hy sal volbring wat oor my besluit is, en baie sulke dinge is daar by hom. Kan ek vandag vir jou sê, my broer en sister, God is die eienaar van ons bestemming. As hy gesê het, ons gaan aan die kant toe, dan sal ons aan die kant kom. Ek maak klaar met die laaste tekst, wat ek van jou wil voorhou. Matteus 16 vers 8. Matteus 16 vers 8 sê, maar Jezus het opgemerk en vir hulle gesê, wat redeneer julle onder mekaar, kleingelowiges, dat julle geen brode saamgeneem het nie. So wat hier gebeur het, is dat Jezus is bezig met de illustratie, hij is bezig met die skare te praat, en hij is bezig met de illustratie, en je leest het in vers 5 tot 12, en hij sê vir die skares, hy sê vir hulle, hy sê, wees voorzichtig vir die sierdeeg van die fariseers. En hierdie disciples maak, soos wat ons ook maak, kan ek vir julle sê wat maak ons? We are jumping to conclusions baie keer. Ons interpreteer baie keer. Ons perceive, as ek het so mag sê. En kan ek iets in 'n hakkie sê? Many times your perception is a deception. En hierdie disciples perceive, hulle interpreteer, hulle jump to conclusions. Toe Jesus vir die skare sê, oppas vir die fariseers, die sierdeeg van die fariseers, toe dink hulle hier by hulle self. Hy sê dit nou maar seker omdat ons die brood saamgebring het nie. Hy sê dit omdat ons die brood saamgebring het nie. En Jesus, wat die Seun van God is, die liefling van ons siel. Hy weet wat hulle dink. Hy weet wat gaan hulle gemoed aan. Weet jy, my broer en sister, ek en jy kan vir mekaar gesiggies opsit. En ons kan misschien ook veel mekaar wijs of probeer voorgee dat ons oké is. Jezus weet wat ons denkt, nog voordat ons het denk. Jezus weet wat die klomp denkt. En hij sê vir hulle, hier in vers 8, hij sê kleingelowig is. Nie omdat hulle wil mok of uithaal of slecht sê nie, maar eindelijk wat hij vir hulle sê is, hé julle ouwens, begryp julle nog nie? Begryp julle nog nie? Dat onthou julle nie, dat ek van die vijf brode die 5000 mee gevoed het. Onthou julle nie, dat hoeveel mandjies vol het ons opgetel nie, dan vers 9 en 10. Onthou julle nie, dat ons vir soveel mense al kos gegee het, en of julle nou brood saamgebring het, en of julle nie brood saamgebring het nie, kan julle net onthou, dat daar is niks onmoontlik vir God nie. Kleingelowiges,
Wanneer gaan jullie mij beginnen vertrouwen? Wanneer gaan jullie dit wat jij denkt jij het, surrender? Ons sing hierdie ou liedjie in die kerk. I surrender all. Is dit nie so nie? Maar kan ek vir jou sê vanochtend, my broer, my sister, ek dink as Jesus hier was, dan sal hy na baie van ons toe stap en vir jou en vir my sê, ek weet wat jy dink. Want terwyl jy sing I surrender all, sê jy hier in jou gemoed, I surrender some. I surrender saam. Hulle vergeet dat daar niks vir God onmoontlik is. Een kind van die Here, kan ek jou in jou oog kyk vandag, jy bely dit. Jy bely dit dat daar niks vir die Here onmoontlik nie. Jy en ek bid dit, ons noem dit, ons proklameer dit, ons getuig dit, dat daar niks vir die Here onmoontlik is nie, maar toch gebeur dit by tye waar ons onsself vang, waar ons in hierdie goeders ingaan, waar ons wonder, waar ons bang raak, waar ons ook worry, oor waar gaan ons genoeg kry. Jy wat hier sit vanmorgen, my broer en sister, wat miskien al dink dat die hand van die Here te kort is, weet jy dat die hand van die Here is nie te kort nie? God se oor is nie te zwaar nie. Die Here wil vir jou en vir my, wil hy help. En al wat hy vanmorgen vra is, as jy kan vertrou, is goed dat ons in hom glo, want ons doen. En dit sê Johannes 3 vers 16 vir ons, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat almal wat in hom glo, die woordjie glo daar is iets wat ek deur gebed ontvang, voordat my sintuie dit waarneem, almal wat in die Here glo, sal gered word. En ons glo in hom, want ek kyk vanmorgen nie vir ouens wat nie die Here dien nie, ek kyk vanmorgen vir ouens wat die Here dien, is ek reg? Is ek reg? Ek kyk vanoggend vir gelowiges, kom help in so 'n bietjie julle ons asseblief. Is julle kinders van die Here? Is reg, ons is kinders van die Here, is dit nie so nie? Ons glo in God, ons glo in Jesus, ons glo in die Heilige Gees. Maar kom ek vir haar die vraag, vertrou ons om ouens? Vertrou ons om regtig? As Jesus vandag hier instap, wat is die kans dat hy vir ons ook gaan sê, klein gelowiges? Want jy sê, jy glo in my, maar nou beland jy in een situasie, en jy vertrou my nie om jou deur te vat nie, want jy het al hierdie ander goede gaan besoek, en gaan kry, en gaan raadpleeg. Ag Here, vergewe ons. Here, vergewe ons, dat ons u die laaste optie maak. Here, vergewe ons, dat ons u nie vertrou, dat as u iets gesê het, dan sal u dit doen nie. Hier van die begin van die diens af, stoei ek met hierdie gedachte hier in my hart, om dit te noemen of het nie te noem nie, ek weet nie. Maar kan ek het noem vanmorgen? Kan ek het noem vanochtend? En ek is nog steeds lief vir jou, hoor. Ek is nog steeds lief vir jou, en ek vertrou dat jy vir my gaan lief wees. Maar weet wat, God het jou geroep, maar jou vertroue in hom, want jy beklei nog die binnenkant. Here, hoe gaan ek het maak? Hoe gaan ek het maak? Want ek moet baie opgee, om in te koop in die plan van die Here. Kan ek vanochtend vir jou sê, God het jou geroep. Kan ek vanmorgen vir jou sê, God het jou geroep. Kan ek vanmorgen vir jou sê, God het jou geroep. Vertrou hom. As God jou geroep het, dan sal hy jou aan die andere kant uitkry. En nou Boeta, my sis, ek kom kuier by my, dan kom eet jy koeksisters en koek en chocolate koek, en my vrou maak die lekkerste, ek en sy maak die lekkerste koeksisters. Ons maak dit. Sy vleg hom en gooi hom in die olie en ek snatch hom onder die nie. Bodem vast, want ek kry al die flops. Dis een manne ding daar, hoor. Dis een manne ding daar. Ja, julle ouwens, God roep jou. En ek weet nie hoe nie, ek weet nie wat nie, maar jy weet. Jy weet. Jare terug, Quentin, jare terug, het God op jou hart gedruk. Sê ek, roep jou. Jare terug. God het jou geroep. Maar as ons so baie keer opgee, sekere dinge opgee, om te vertrou, wat kom ek vandag vir jou sê? Ek wil een laaste ding noem. In Job, nie in Job neem, Psalm 42, Psalm 42 vers 5 en vers 11, en hoor hierdie belangrike stelling, vers 5 kom, ou David, en hy sê, wat buig jy jou neer hier binnen in my, o my siel? Hy sê, hoop op God, en dan gebruik hy een woordjie, hy sê, die redder van my aangezig,
Hij is die redder van sy aangezicht, sê. Excuse nie my nie, sê. En dan komt vers 11, en dan sê hy, Here, ek het met myself gepraat, en ek het vir myself gesê, hoop op God, en dan sê die redder van my aangezicht. In vers 5 sê hy, sy aangezicht, in vers 11 sê hy, my aangezicht. Is dit nogal interessant, gaan lees het een bykie. En kom ek jou hier vandag sê, my broer en sister, weet jy hoekom raak ons down? Weet jy hoekom raak ons neergedruk en moedeloos? Weet jy hoekom gebeur dit? Want ons kyk nie meer, en ons vertrou nie meer op die Here nie. En dan wys dit op ons gesig iewers. As ek die redding op sy aangezicht sien, gaan dit afsmeer op my aangezicht. As ek die redding sien, op dit wat hy vir my kan doen, en op sy woord vertrou, dan gaan ek ook vertrou, dan gaan ek so wandel. Dis net al waar hy sit, my broer en sister, kom ons bid saam. Vader, wat 'n voorreg om u naam te kan groot maak. Here, dit is so fantasties. Die liefling van ons siel. Here, as daar een begeerte is wat ek as pastoor van hierdie gemeente het, is dat elkeen van ons lidmate, elkeen van ons vriende, en ons mense, Here, dat hulle op 'n plek sal kom, waar hulle sê, Here, ken u. Of ek is in 'n proces om u te leer ken. Here, ek bid het vanmôre in Jesus naam. Kom help ons in hierdie dag, Here. Dat ons in voeling sal kom met wie hy is, met wat hy is, wat hy vir ons in stoor het, Here, wat hy vir ons beplan, Here, dat ons weet dat hy het klaar gewen, en wat ons moet doen is, ons moet ons positioneer onder die wen van die Here. Dis hoekom ek my hande opsteek, want ek hens op. Dis hoekom ek sê, Here, ek gee oor, Vader, I surrender to your will, in the name of Jesus. En ons sê vir die dankie daarvoor, Here. Die kinders van die Here sê, Amen, amen, ek wonder toch vanochtend as ek jou so vraag, as hierdie boodskap met jou praat vanochtend, wil jy nie net jou hand so opsteek nie, want ek wil graag saam met jou bid. Jy mag miskien al op 'n storm wees vandag, jy mag in 'n storm wees, weet nie hoe gaan ons uitkom nie, weet nie hoe ons ander kant gaan kom nie. As jy miskien al erken en identificeer, dat jy die Here nie regtig vertrou nie, dan wil ek vanmorgen vir jou bid. So is daar iemand, kan ek jou hande net weer sien asseblief? Is daar die hande van? En ons is nie een lelike ding nie, want ons allemaal het al iewers op een punt gekom, waar ons nie vertrou nie. En dit gebeur, want ons is mens, is het nie. So Vader, ek bid vandag dat in hierdie week, en ek profeteer dit, Heere, ek profeteer vanmorgen, ek projekteer vandag my woord in die situasies in, Heere, van die mense wie sy hande nou opgesteek is, in die naam van die Heere. En Vader, ek wil vandag vertrou, dat selfs in hierdie week, dat daar 'n deurbraak sal kom, dat mense 'n ommeswaai sal maak, dat hulle sal omdraai, Heere, in hierdie week, sodat hulle u weer sal kan vertrou. En ons dankie daarvoor, Heere, in die naam van Jesus. Amen, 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 dankie. My vrou gaan vir ons die nagmaal bedien, asseblief hoor. As jy reg my skykie. Dankie man. Nou sê ja, kom stap hier so by my asseblief my bekkie. En sy sê vir my, ek moet nou eers ietsie doen voordat ons by die nagmaal gaan uitkom. Maar eindelijk wil ek net vir julle sê, kyk hoe oulik lyk sy nie. Denk julle nie sy lyk oulik nie? Ja, ek is al so lief vir jou jong, baie dankie. En sy moet nie nou kyk nie, kyk so bietjie weg julle asseblief. Ja, sy dankie julle ons. Reda gaan hier by my staan en dan gaan ek vra asseblief Frits. As jy na voren toe kom, sal ek baie bly wees man, dankie. Daar is hy. Wil hulle ook hier kom staan hier voor by ons, nie? Ach, jy het so prachtig, nie? Ek is so trots en so opgewonde oor hierdie jongman. Ek sê dit vir baie en ek bedoel dit rechtig uit my hart uit. Dit is nie maar net sommer dat ek het vir allemaal sê nie. Ek bedoel dit Jenny en uit my hart uit. Ons kyk goed vir my asseblief, want dit is my saak naby in my hart. Ek wens baie van julle wat hier sit was my kinders. Regtig. Ek wens jy was my laaitie. Ek wens jy was my dogtertjie. Ek wens so dat ek kon jou hare gekam het toe jy het dood klein ou dogtertjie was. Miskien al ek met die stofsuier jou hare gevleg het. Ek sou dit graag wou gedoen het. Jan, ek wens jy was my laaitie. Regtig. En as ek so na hom kyk vandag, dan wil ek sê, ek wens jy was my laaitie. O, trek het jou oor toe, asseblief oor. Ek wens jy was my laaitie. Jy maak my so opgewonde, ou Frits. En dankie vir die mens wie jy is, dankie vir die gehoorsaamheid. In 'n kort tydjie, die afgelope tyd, afgelope 2 maande, het ek gesien hoe God groei bring. Ek het gesien hoe die Here sy vinger in areas lê in sy lewe, en hoe die Here verandering gebring het. En wat vir my mooi is, my broer en suster, is dat hy het gesê ja, elke keer. En kom ek jou vandag sê, dat die Here kan vir jou en vir my voorstel, vir ons opdrag gee om te verander. Weet jy wanneer gaan ek begin verander? Wanneer ek sê ja. In Deuteronomium 28 vers 1,
Hoor hierdie skrif. Deuteronomium 28 vers 1 sê, dat as ek ja sê, dan sal die Here my seën. Is dit nie so nie? So ek het gesien hoe hierdie jongman, en hy is ook nou nie meer so jong nie, ek dink hy is 28 nie. Ek het gesien hoe die jongman verander en hoe hy aanpas, en laas sondagochtend, toe ons hier in die kerk is, toe kom hy en hy sê vir my, hy sê, sal jy my doop asseblief, pastoor? Ek sê, wow, en die doop is nie magiese kracht nie, ons asseblief, die doop is een stap van gehoorzaamheid, die doop maak nie dat jy perfect is nie, daarna nie, want hey, die challenges is nog steeds daar, maar die doop is net een aanvangsbewijs, dit is een begin, dit is een teken van, ons begrawe die ou mens, en saam met Jesus staan daar een nieuwe mens op in die Here. En dit is ook om my ja gesê het, ons het deur dit gegaan en dit gepraat en dit gehanteer in ons kursus wat ons aanbied op die oomblik en het hy gesê ja. So Frits, baie dankie my boete, ek is ontzettend lief vir jou en uit my hart uit, ek bedoel dit, ek is baie baie lief vir jou en ons bid vir jou dat die Here jou op hierdie pad gaan vat en dat jy sal groei en sal sterker word en dat jy van krag tot krag sal kom, sal gaan en weet dat ons altyd daar sal wees vir jou. So Rita gaan vir ons bedien met die nagmaal, ek en Frits gaan aantrek en dan sien ons julle nou. Baie dankie. Ek is so bly dat ons kan deel wees van hierdie begrafnis. Gistersin was glad nie lekker met Tannie Barbara nie, want die mens weet dat ons haar nie weer gaan sien nie. Maar hier met hierdie ene weet ons, nou nog gaan Frits en Gerard weer hier uitstap. En ons gaan hulle sien vir nog 'n ruk lank. So ons loof die Here vir dit. Ek gaan vra vir oggend dat ons elkeen vir ons nagmaal gaan kom kry hiervoor. Maar ek wil eers net aan julle die skrifgedeelte voorhou in 1 Korintiërs 11 vanaf vers 23 tot 26. En dis die gedeelte waar Jesus vir die disippels wat by hom was gesê het dat die nagmaal is 'n sekere teken. En ek het 'n bietjie daaroor gaan dink en dit was vir my 'n interessante gedeelte, want julle weet dat toe Judas Iskariot Jesus verraai het, iets het dit vooraf gegaan. Wat het vooraf gegaan het, is toe Jesus met die nagmaal, toe hy dit ingestel het, het hy gesê, as julle nie van my liggaam eet, en van my bloed drink nie, het julle nie deel aan my nie. En dit is hoekom Judas Iskariot het hom eintlik gewip vir Jesus, want Jesus, hoe kan u nou sê, ons moet van u liggaam moet ons eet, en van u bloed moet ons drink. En as gevolg van die feit dat hy aanstoot geneem het van dit wat Jesus daar vir hulle gesê het, het hy gegaan en het Jesus verraai. Ek en jy het 'n voorreg vanoggend om te kan sê dat wanneer ons van die liggaam gebruik, wanneer ons hierdie broodjie neem en ons slik dit in en word deel van ons liggaam, dat Jesus ook deel word van wie ons is. Hierdie liggaam van Jesus versterk ons, dit maak ons heel, dit maak ons gesond, en dit help ons dat soos waar ons ook al beweeg, dat ons kan sien dat Jesus in mense se lewens is. Want dis waaroor het gaan. Ons word deel van die liggaam van Christus, soos wat die liggaam van Christus deel van ons word. Ek wil weer eens herhaal, dit het hoogtyd geword, dat ons nie net in die woord ingaan nie, dat ons die Bybel oopmaak en lees nie, maar dis tyd dat die woord van God deel van ons word. Want wanneer dit deel van ons geword het, dan begin ons dit demonstreer, en ons begin daar volgens leef. En dis waar oor die nagmaal ook gaan. En ons weet dat die bloed is 'n nuwe verbond, 'n nuwe testament. Dis die nuwe dinge wat Jesus sê vir jou beskikbaar is. En wanneer ons deel word van sy liggaam en sy liggaam word deel van ons,
dan weet ons dat ons ook daar die voorreg en daar die voordeel kan geniet. Amen. Ek gaan vra, ouwens, kom hol vir jou nagmaal, en dan gaan ek vra, gaan sit en hou dit by jou. Want wanneer Gerard uitkom en Frits uitkom, dan gaan ek dit ook vir hulle aanbied, en dan gaan ons allemaal saam nagmaal geniet. Ok, maar kom ons bid net saam. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het, dat ons deel kan wees van die lichaam. En Here, dankie dat ons functionerend kan wees as gevolg van die vermoë wat U binne in ons geplaas het. Ons is so bevoorreg en ons sê vir die baie dankie dat ons hierdie sakrament vanoggend kan geniet en ons gee U die lof en die eer daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Kan jy vra dat ons die brood neem? Here, baie dankie vir die lichaam. En dankie Here dat het deel kan word van wat en wie ons is, as gevolg van wie U is. En ons gee die eer daarvoor. Dankie Here vir 'n nuwe verbond. En dankie Here dat ons net vanoggend kan ervaar hoe U liefde ons omvou. En Here, dankie dat U so 'n fenominale plan het waarvan ons deel is. En ons bring U die lof en die eer daarvoor. Amen. Dankie, jylle kan net so sit. Baie dankie. Frits, ek wil vir jou twee vrae vra vandag. En miskien moet ek al dit sê, dat voordat ek nou die vrae vra, ons is in 2019 in Israel, en daar het ons toen nog gedoop, ons het paar ons gedoop in die Jordaan rivier. En dit was in februari maand gewees, wat ons gedoop het daar. En in februari maand is het winter in Israel. En toen ons in die Jordaan rivier ingaan, was het so koud geweest, hoor. En ons het 17 ouwens gedoop die dag. En ek en pastoor Stafford Pieters en ons kerkse moderator het so by mekaar gestaan in die koue water. En ons het die mense allemaal gedoop en toen ons al uitstap. Toen sê ons soek net een bykie koffie en ons staan met kortbroekies en net so'n hempie wat ons aangetrek het, wat hulle vir ons daar gegee het. Maar ek wil dat nou vir jou sê, hierdie water is daarom nou nie so koud vandag nie, hoor. Dit is een bykie beter, ja. Frits, ek vraag vir jou twee vrae vandag. Is jy oortuig daarvan dat jy Jesus aangeneem het as jou saligmaker? Ja. Niemand het jou gedwing om gedoop te word. Dit is jou begeerte. Jy wil Jesus volg deur die doopwater. As hy kan ek jy vra om my hand uit te strek, asseblief my broer en suster, Here, dankie, dat ek vandag kan bid. Bybel sê vir ons daar in Handelinge 2 vers 38, sê hy, bekeer jou en laat jou doop, en jy sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. En Here, hierdie is net die begin van een mense christelike lewe, eindelijk nou maar. Ons begrawe vandag die ou Frits, maar in die Gees staan daar een nieuwe Frits op, saam met Jesus. En my gebed is, Here, dat die gawes wat daar gepraat word van in Handelinge 2, Here, dat het oor hom sal kom, het vaardig op hom sal wees. En Here, dat ons hierdie jong man sal dophou en sal sien hoe hy verander, Here, hoe u die hand oor hom laat kom, Vader, hoe u hom gebruik tot u eer in die naam van Jesus. En Here, dit is in my hart wil ek vandag sê, dat God rig hom op as 'n evangelis. God roep hom, God rig hom op om mense na die Here toe te lei. En dit profiteer ons vandag oor hom. En daarom vanmorgen Frits, op grond van jou belydenis, dat jy Jesus aangeneem het as jou saligmaker, en doop ek jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Baie dankie, kom staan saam met my, asseblief my broer en sister. Ons gaan vandag, voordat ek en Frits gaan aantrek, gaan ons vandag, en mag jy 'n goeie Sondag hê,
Mag die Heere jou seën, mag hy jou pad vir jou gelijk maak, en mag hy voor jou uittrek, en mag hy jou seën. So kan ons, Frits, gaan staan, jy vir my daai kant asseblief so, Raido, kom ons trek ons hand uit vanmorgen, ja, daar sy. Kom ons sê vanmorgen, so Vader, in die naam van Jesus trek ons ons hand uit in hierdie dag, en Heere, ons spreek een seën uit, oor elkeen van ons mense in hierdie dag. Heere, my gebed is dat ons die getuienis sal aanhoor, van die feit dat U goed is en dat U waarmaker is van U woord, in die naam van Jesus, die liefde van God, die genade van onze Heer Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Geest, sy met ons, van nou af tot in ewigheid, in Jesus naam. Amen.